Onse Vader wat in die hemel is. Ek kom vanmôre voor die troon van genade net om dankie te sê vir alles wat U, o Heer, vir my doen. Soos ek hierdie nuwe dag begin, verklaar ek dat U, o Heer, my herder en my verlosser is. Here, maak my, vorm my in die persoon wat U wil hê ek moet wees. Ek dank U, Here, dat U voor my uit beweeg om die paaie vir my gelyk te maak. Dat U, o Heer, die regte deure vir my sal oopmaak. En dat ek in kontak sal kom met die mense wat 'n positiewe impak op my lewe sal hê. Vader, gee my die krag om gehoorsaam te bly teenoor U stem en om U wil uit te rig. En dat U liefde altyd deur sal seëvier in my lewe. Ek bid dit in Jesus magtige naam. Amen. En amen.